Wat is die tweede sonde wat die Here sê hy haat? Nommer 2 is 'n tong wat lieg. Nou jy sal sien daar was 2 gewees, ons sal nou kom by die ander een, hulle is heeltemal verskillend in aard, maar kom ons hanteer gou 'n tong wat lieg. Spreuke 6 vers 17 sê die Here haat 7 dinge, hy haat 'n tong wat lieg. Kolossense 3 vers 9 sê moenie vir mekaar lieg nie. Julle het die ou sondige mens in sy gewoontes gebreek. Ons is klaar met daai ou lewe. Toe ek sonder Jesus was, ja, toe het ek gelieg. Toe het ek mense mislei. Toe het ek mense bedrieg. Maar ek doen dit nie meer nie. In my ou lewe het ek gelieg op my belastingopgawe. Ek het gelieg toe ek wat ook al alles gedoen. Ek het gelieg vir my vrou, ek het gelieg vir my man, ek het gelieg vir my kinders, gelieg vir my ouers, maar nou is ek in Christus. En as jy vanoggend hier sit en sê ek is in Christus, dan bly ek by die waarheid. Dit maak nie saak wat my kos nie. Want om te lieg kos my altyd meer. Ek gaan julle dit nou wys. Wie van julle onthou vir die ouetjie? Hoorie julle, ek was altyd bang vir Pinocchio. Ek dink Pinocchio was die ou mense wat 'n manier gekry het om hulle kinders bang te maak. Ek dink regtig so. Wie van julle was as kind bang jou neus gaan groei? Want julle het ook gejok, né? Ja. Ja. En so my ouers het my altyd gewaarsku, jou neus gaan groei as jy jok, né? Johannes 14 vers 6 sê iets van wie Jesus is, wie sy karakter is en wie sy aard is. Jesus sê ek is die weg en die waarheid. Nou hierdie gaan meer as oor om net waarheid te praat. Jesus is die antwoord. Jesus is die waarheid. In sy volle wese, daar's nie 'n leuen in hom nie. In sy karakter is daar niks wat vals is nie. En daarom moet ek en jy weet, as ek en jy in Christus is, valsheid kan nie in Christus wees nie. Daarom moet ek weet, as ek deelneem in enige valsheid, dan is ek daar buite waar die haalkorrels so groot soos cricketballe besig is om te val. En dis nie die Here wat onttrek van my nie, dis ek wat van die Here onttrek het. En dis 'n belangrike ding. So, waarom is leuns sonde? Wel, eerstens is dis 'n stap weg van die Here Jesus af. Jesus is die waarheid. So as ek deelneem in bedrieglikheid en misleiding, dan is ek besig om myself te onttrek van die Here. Nommer 2 is dit diskrediteer my geloofwaardigheid. Het jy al iemand gehad wat vir jou gejok het? En dan kom sê weer vir jou iets en nou is jy agterdogtig? Het jy dit al gehad? Vir jou as kind van die Here, as ek en jy jok, dit diskrediteer my getuienis. Dit doen skade. Hoe kan iemand my glo as ek hier kom praat en ek praat hierso oor die Here Jesus en ek wil iemand die weg van die waarheid wys, maar nou jok ek vir my oor sommer simpel goed en klein goedjies. So dit diskrediteer my getuienis. Nou hoe deel ek daarmee? Hoe deel ek met dit? En hier is iets wat ons almal moet aan oplet, aan werk en vooruitkyk om nooit in die versoeking te kom om te jok to get an easy way out nie. Want het is nie, dit is een pad van om te verstrengel. Ek moet eerlijk wees met myself en eerlijk wees voor die Here en sê, ek is bezig met valsheid, ek is bezig met misleiding, ek is bezig om leuns te vertel en ek moet het gaan regmaak. Ek kan onthou, voordat ek tot bekering gekom het, ek het baie arm groot geword. Maar ek weet, die klomp van julle het ook arm groot geword. Wat lekker is, as jy in 'n arm buurt bly, dan weet jy nie hoe lyk ryk mense nie jy, almal is maar net arm en dis ok. En, maar ek was dik daarvoor om arm te wees. En dis voordat ek tot bekering gekom het. So wat ek toe begin doen het, ek het begin jok. Ek het vir my vriende vertel, ek het 'n plaas, my pa het 'n plaas. En daar het hulle 'n bakkie en ek ry met die bakkie rond. Ek weet nog nie, ek was op laerskool man, wat weet ek van bestuur. En hoorie, alles wat ons op daai plaas en ek het in hierdie idilliese wêreld geleef. Naweek is ons op die plaas en dan maandag het ek al hierdie stories om te vertel, maar ek het vallig gejok. En toe kom ek tot bekering. En toe skielik hou ons op om plaas te gaan, heeltemal. Toe is die plaas gone, niemand weet waar die plaas is nie. En ek en vandag het my vriende gaan vertel, hoorie, ons het nie 'n plaas nie. En hulle sê, weet jy gedink, voel jy? En dan voel jy stupid, nee. Jy vertel al die jokstories en hulle kon deur jou sê. En hier is die ding, dat ek en jy moet ook regmaak. Dit is nie net genoeg om voor die Here te sê, ek is jammer nie, maar as ek vir iemand gejok het, dan moet ek het regstel, want dis die beginpunt van om weer vertroue te herstel. En dan moet ek het natuurlik laat staan. Ek moet ophou om te jok. Ek moet die waarheid praat, al kos dit my persoonlik iets. En dan moet ek kies om in die waarheid verder te lewe. Stem julle saam?